jy dit genoem het, want gaan baie keer oor hoe ek voel gesond, oor my kinders, hulle het goed gedoen vir die jaar, in die school of universiteit of so, my eggenoot het nog nie te veel aangejaag het. My vriende is dan redelijk nogal raai met my, want ons het lekker gepartytjie of wat ook al. My werk, my baas het my nog nie gefaai of uitgeskel of 'n woning gegee of vir die jaar nie. Kom, sê jy. Almal is nog op vakansies. Almal, die baas is nog op vakansies. Die omgewing, jy het gepraat, die omgewing is 'n lekker dag. Dit, my buurman se hond het nog nie oor die heining gespring om enige moeilikheid aan my kant te maak nie. Hoekom noem ek hierdie goed hier? Want baie keer bepaal hoe dit met ons gaan oor die ander goed. Kom ons noem dit die ander goed. Die buitefaktore wat rondom my is, bepaal of ek goed gaan met my goed. Kom ons lees hierin. Omdat ek gesond is, bepaal dit my buitefaktore, ek is beweeglik, ek kan interact, ek lê nie in 'n bed nie. Omdat dit goed gaan met my kinders, voel ek alright, die stres van die eksamens is nog ver van nou af. Omdat my diere nie met my moeilikheid ken nie, is daar vrede rondom my. Omdat my vriende alright is, voel ek okay. Omdat my familie kan goed of sleg beïnvloed hoe ek voel. So die ander goed het 'n groot effek op my lewe, want dit bring 'n legio, jy weet wat is legio, kan jy om dit uit die woord wat om te noem het, legio, baie facette in my lewe. So die ander goed bring soveel implikasies, goed of sleg, in my lewe. So, het is baie keer makkeliker om die ander goed wat nie so goed is nie, te onderdruk in my lewe en te ontken en dan met selektief hierdie vraag te antwoord hoe dit met my gaan, so dat ek nie met die ander goed wat dalk die negatiewe tyd in my lewe inbring, te hanteer en te herken en te deel. So ek sny dit hier goed in my lewe uit, of sit dit in 'n plek van in my kognitiewe van ontkenning en 'n wegberge, sodat ek nie daarmee te deel nie, as wat ek daarmee moet deel en die lewe daarmee hanteer. Ons leef meer baie keer in 'n droomwêreld en nie in die wêreld wat realiteit of 'n wêreld is. As wat ons wil met hierdie goed wil deel in 'n wêreld sodat ons die lewe moet leef. Maar nou kom Jesus. En ek wil eers vir jou die tekstvers lees, Matteus 8 vers 23 tot 27, en jy het al hierdie tekstvers gehoor. Jesus het in die skrif gekruk en sy disciples het hom gevolg. En 'n geweldige storm het seelik op die see losgebars, so dat die golwe die skrif oorspoel het. Maar hy het geslaap. Hulle het hom gaan wakker maak en uitgeroep: Here, red ons, ons vergaan. Maar hy het hulle gesê: Hoekom is julle bang, klein gelowiges? Toe staan hy op en bestraf die wind en die see, en alles het baie kalm geword. Die mense was verwonderd en het gesê: Wat 'n soort mens is nie, dat self die wind en die see hom gehoorsaam. En ek wil net hierdie woorde weer beklemtoon. Hoekom is julle bang,
klein gelowig is. Want ons het daar nie 'n fisiese storm soos wat hierdie ouetjie beleef het daar so saam met Jesus nie. Maar daar's baie keer storms in my en jou lewe wat kom. En dan maak ons bang vir wat na ons kom. En wil dit nie hanteer nie. En ons weet Jesus is by en maar ons wakker. En ons wil dit dan net in beweeg. En wat is Jesus se antwoord? En wel, jy het nog baie keer hieroor, baie tyd toe, ek geslaap. En hoor ons wakker wat sê, ek kan nie sien. Jesus het hierdie aspekte van die lewe gereeld. Hierdie vraag van, hoe gaan dit met jou? Gevaar verskillende maniere. Want jy sien, hoekom Jesus hierdie vraag gereeld gevaar het, en nog steeds vandag vir my en jou vraag, is om die eenvoudige rede, hoe dit met jou gaan, word gemeet, nie aan die omstandighede wat rondom jou is nie, nie die faktore wat jou beïnvloed nie, so dat dit ons dit laat doen, maar oor jou verhouding met God. Jou verhouding met God moet bepaal hoe dit met jou gaan, en nie dit wat rondom ons gebeur en ons beïnvloed nie. Dit is makliker by sien om te doen, dit is eerlik oor ons mens. Maar God nooi vir my en vir jou, dat sy verhouding met hom die uitkomste in ons lewens sal bepaal. En as jy hou van Bybel lees en so, dan kan jy dit gaan sien, Matteus 6 vers 27, 28, Matteus 8 vers 26, Matteus 12, 29, Matteus 15, 34, Matteus 17 vers 17. Want ons verhouding met God bepaal dus dan ons verhouding met ons besie, met ons gewoontes, met ons geluk, met ons vriende en letterlik met ons hele lewe. Dis hoekom dit so belangrik is dat jy jou verhouding met God sal evalueer te leef. Want dit bepaal jou lewe se koers. Nou kom hierdie hele ding, want ons nog steeds kom hierdie buite ander dinge, soos ons noem, na ons lewe, in ons lewe in, en dit beïnvloed ons. Hoe maak ons daarmee? Hoekom kom dit? Want God openbaar hom juis in die ander dinge in ons lewens op die plekke waar ons hom die minste verwag. Openbaar hy homself baie keer. Ons verwagte goddelike openbarings is op 'n baie geestelike manier. Is op baie geestelike aspekte en kant. Maar God openbaar homself in die lewe, elke dag se lewe in ons lewens. Want die storms waardeur ons gaan, bepaal hoe sterk ons verhouding met hom is. En bepaal dit, wanneer ons praat oor gesondheid en siekte, word dit bepaal in God se genesende krag. Wanneer dit kom, wanneer ons finansiële krisis het, kom dit wanneer ons God se openbaring en voorsiening sal ervaar. Wanneer dit kom, wanneer ons afgesny is van mense, kom God en openbaar homself in die term van jy is nie alleen nie, ek is saam met jou. Maar sien ons hom en daardie openbaring. Of is ons so geoccupied met hierdie ander goed dat ons hom nie daarin raak sien nie. Verhouding met God
van a hierra en ons lewens. Nie die regte metodiek of die regte gesindheid of die regte hoe sal ek dit nou stel, die mense wat en ek sê, daar is niks meer verkeerd, wat is hierdie ouens, ek volg nou deesda blogs, dit was hierdie positiewe goedgeef van doen jy stappe en het op so gekeer, niks wat, maar nie, as jy net dit in jou lewe gaan toepas, gaan daar nie een uitkomst in jou lewe wees, as jy nie God se verhouding in jou lewe as basis het wat dit vir jou gaan deurdraai. Daarom is dit so belangrik dat op die einde van die dag, wanneer jy die net vir Jesus gaan sien, gaan die bepalende faktor wees, nie dit wat ons op aarde gedoen het, en dit wat ons deurgegaan het nie, maar wat het ons gevaas, ken ek vir jou, ken jy vir my, wat gaan bepaal, wat lewe kwaliteit, levenskwaliteit, die op aarde vir my was. Dus, moet ek op een plek kom, waar al die dramas van die lewe, want jy weet, ons is moos maar, ja, ek leef saam met mense wat partij keer dramas, nee, my moeder kom, uit van my leven, net voordat ek op die bank van dag slaap. Maar in my lewe het ek hierdie drama queens, ons het drama queens, mense wat tydje oorreageer in omstandighede. En ons moet op een plek kom waar ons nie meer oorreageerde faktore beïnvloed in ons lewens nie. Maar op een plek sal kom waar ons hierdie ander sal aanvaar in ons lewens, want wanneer ek die ander sal aanvaar om God daarin te sien, word dit 'n gawe. In plaas van, dis ook om ek net al gesê, goed en sleg, né, moet ons God sien en aanvaar ons lewe, want as ek dit aanvaar, al is dit sleg, en ek sien God daarin, word dit 'n guns en 'n seën in my lewe, en nie net een spiritasie en een afvins en een boekneem. Dus, vertoonig 18, wat ook al na jou te kom, gaan bepaal wie jy het hanteer wat op die einde van die jaar gesê word. Want op die einde van die jaar gaan jy net die ander goed daar noem en sê wat my beïnvloed het. Of jy gaan dan sê, in al hierdie goed, het ek God gesien en beleef. En hy het my deurgedraai. Want dan is ons dan op 'n plek waar ons dan kan sê, ek groei in God, want ek sien hom in alles. Here, baie dankie dat die woorde so waar is. Waarom is julle so bang? As ons weet dat Jesus in die dood saam met ons is. Dat wanneer 'n storm op die see woed in ons lewens, ons nie hoef bang te wees nie. Want in die storm word God geopenbaar in ons lewens. Help ons, Here, om ons verhouding so te fokus en gefestig te hê in ons lewens, dat die ander goed sy effekte op bepalings in ons lewens sal kry. Bid ek vandag dat jy met elkeen sal wees, dat jy sal weer na, dat jy ons sal weer met ons sal stap, deur die goed en die sleg, deur die mooi weer en die storms, bid ek vandag, Godse genade,